Hi vriende, ja, ons praat vandag oor die derde vraag, die vierde boodskapie in hierdie reeks en ek sit hierso, ek is geskok, ek het die ongelooflikste psalm ontdek, ek het dit seker al baie gelees, maar nooit besef nie. Ek dink nie ons besef elke dag wat aangaan om ons nie en ek dink nie, ek dink ons het ons gewetens verloor of verkoop of verkwansel. En dit is dan ook my vraag vandag, en dit is wat kos jou gewete? En toe ek besluit het om hierdie vraag te vraag, toe ek hierdie vraag van myself vraag, het ek regtig bedroef geraak om te dink dat, ek dink nie ons het meer gewetens nie, ek dink die TV en die wêreld het ons al so wreed gemaak, dat ons nie meer gewete het nie. Nou wat is 'n gewete? Die enigste manier hoe ek dit kan verstaan is seker dat dit, as jy na komiek kyk, Tom en Jerry, dan sê die duiweltjie op die Tom se een skouer en die engeltjie op sy ander skouer en dan dink hy nou, hy wil nou vir Jerry 'n streep trek en sê die engeltjie, nee, moet nie dit doen nie. Dan sê die duiweltjie, nee, doen dit. En ek dink altyd, dit is half hoe gewete is. Dit is die Heilige Gees wat al lewe hy nie in jou nie, sit op jou skouer en hy sê vir jou, dit is nie reg nie, en hy laat jou skuldig voel, want die woord sê toch dat die Heilige Gees oortuig ons van sonde, geregtigheid en oordeel. En ek dink ons allemaal is gebore met daardie ding, met daardie gewete, en as iemand iets slegs doen, dan hoor jy gereeld iemand vra vir daardie persoon, het jy nie gewete nie, hoekom doen jy dit? En ek wil vandag vir jou vra, het jy nog jou gewete, of het jy het verkoop, het jy het weggegee, het jy het verloor? As ons kyk na die TV bijvoorbeeld, waarna kyk jy op die TV? Daar is nie meer een series wat nie 18 beperk is nie, of so. Daar is niks meer wat 18 beperk is nie, want alles is nou 16 beperk, dis die hoogste beperking. Waar is ons gewetens? Ons laat toe dat ons kinders het kyk. Ek het die naweek saam met my kinders seker 3 flieks begin kyk, en na 10-20 minute sit ek het af, want ons kan het nie kyk nie. Dit is 13 beperk of 7 beperk, maar ek is amper 40, ek kan het nie eens kyk nie. Waar is ons gewetens? Ons is so gewone aan om op die TV te sien hoe mense geskiet word en verkracht word en versmoor word en geslaan word en geskiet word en al die dinge dat ons besef nie meer dat dit verkeerd is nie. Waarmee is ons besig, mense? Ons kry nie meer iemand jammer wat geboelie word nie, ons boelie eerder saam, want dan is ons cool. Jy voel nie sleg as jy sleg praat van iemand nie, want jy die waarheid gepraat. Jy voel nie meer sleg as jy te veel gedrink het nie, want allemaal doen het, dat is mos nie sonde nie. Waar is jou gewete? Ek wil vir julle een stukkie lees, dit is een ongelooflike skokkende psalm, Psalm 82, ek daag jou uit om dit te gaan lees. Daag jou uit om jou gewete te gaan soek. Waar het jy om verloor? Psalm 82 sê, in die hemelse hof sit God as regter gereed. Hy lewer uitspraak oor alles in die hemel en op aarde. En of jy dit nou glo of nie, dit is so. Hoe lank gaan jy onregverdig wees en maak of die slegte mense nie regtig so sleg is nie? Hoe lank gaan julle nog die reg verdraai? Julle moet eerder die mense help wat hulle self nie kan help nie. Kom op vir die weeskind. Sorg liever dat dit beter gaan met mense wat swak is en niks het nie. Help die mense wat nood het en wat arm is teen die slegte mense wat geen gewete het nie. Hoe dom is julle nie? So sonder verstand. Julle verstaan nog niks. Julle het die pad skoon byster geraak. So het julle alles in die wêreld deur mekaar gekrap. Ek het wel gesê, julle kan baie spesiale dinge doen soos gode. Julle is seun van die Allerhoogste. Dis God ons sien. God sien ons as gode, want hy het ons na sy beeld geskape. Maar wat doen ons daarmee? God, wat die belangrikste van die belangrikstes is, het ons gemaak. Ons is vir ons soos kinders, maar julle pad gaan nou eindig, julle gaan sterf. Kom o God, heers oor die wêreld,
Wys wat reg en verkeerd is. Al die mense in die wêreld behoort mos aan U. Mense, ek wil vir julle sê toe ek dit lees toe. Slaat dit my soos 'n paal. As jy kyk na al hierdie plaasmoorde wat besig is om plaas te vind. Wat doen jy daarvoor? Gaan jy net sit en kyk hoe die boere vermoor word? Ek sê nie jy moet opstaan en veg en wapens gryp en sulke goed nie. Nee. Maar ons kan nie toelaat dat die reg aan mekaar verdraai word nie en gebreek word nie en misbruik word nie. Ons hou maar aan betaal en ons hou maar aan die gravy train ry. Steel saam belasting. Doen alles, gaan net aan soos normaal. Een partytjie na die ander. Ons gaan net aan en aan en aan en aan en aan en kyk wat gaan rondom ons aan. Waar is jou gewete? Vir hoeveel het jy dit verkoop? Vir 'n kuier? Kom nou mense, gaan lees bietjie Psalm 82. Kom ons bid saam. Here, dit is vir my ongelooflike hartseer vraag hierdie om vandag myself te vra, Here. Waar is my gewete? Here, ek wil bid, Here, dat U my sal wys wat ek kan doen vir U koninkryk. Wys vir my wie is die weeskind waarvan U praat, Here, en wys my wat om te doen. Sodat ek U wil kan uitleef elke dag van my lewe. Dankie vir U liefde, Here. Dankie dat U almagtig is. En dankie dat U ons nog nie gelos het nie, Here. Help ons om op te staan vir dit wat ons glo. Help ons om op te staan vir ons geloof. Here, help ons om op te staan vir dit wat U vir ons sê ons moet doen in die woord, Here. Die 10 gebooie nakom en soveel meer. Lief wees vir mekaar, omgee vir mekaar. Nie toelaat dat ander mense seermaak nie, Here. Ons loof en prys die Heilige Naam, Here, en ons vra U om ons te bekragtig. En as ons bekragtig is, dat ons nie net sal sit en wag, Here, maar dat ons sal opstaan vir U woord en vir die waarheid. In die naam van Jesus bid ek dit, Here. Amen.